Goeiedag, gedeelte 22 of Parashah 22 Vayak'hel, wat beteken by mekaar laat kom. En vandag gaan ons bietjie praat oor die bou van die tabernakel. In die gedeeltes wat ons saam bestudeer die week, sien ons hoe die kinders van Israel saamgewerk het om die tabernakel te bou. Die eerste ding wat Abba Vader wil hê, ons moet weet as dit kom by die bou van sy heiligdom, is dat ons net sal bou wat hy sê ons moet bou. Ook bou wanneer hy sê ons moet bou en rus wanneer hy sê ons moet rus. In 6 dae moet ons ywerig bou volgens sy bloudruk wat hy voorsien het soos in die skepingsweek. En net soos Abba Vader op die 7de dag gerus het, moet ons ook rus. Hy is ons Vader. En hoekom nie doen soos wat ons Vader ons leer nie? So Abba Vader het op die 7de dag het hy geseën en dit nie alleen vir homself heilig gemaak nie. Hy het dit geseën en het vir ons heilig gemaak om dit saam met hom te geniet. Hoekom? Want die Sabbat gaan daaroor om te rus en ons verhouding met hom te verdiep. En die belangrikste ding wat ons dus op die Sabbat kan doen is om te stop wat ons in 6 dae gedoen het en net Abba Vader se seën en rus ontvang. Om weg te stap van georganiseerde aktiwiteite en om tyd te maak om met Abba Vader te praat, na hom te luister en ontmoeting met ons Skepper te ervaar is ons verklaring aan die wêreld dat ons weet dat dit nie die dinge van die wêreld is wat ons op aarde bou wat saak maak nie, maar wat Abba Vader ons groter verbondsvernoot vir ons doen. So in die weekse gedeelte sal Moses vir ons in detail beskryf wat Abba Vader vir hom getoon en vertel het aangaande die bou van die tabernakel op berg Sinai. Die tabernakel, Abba Vader se teenwoordigheid met die kinders van Israel, God with us. Hierdie tabernakel was die middelpunt van die kinders van Israel se kamp. Dit sal die middelpunt word van die kamp en dit sal die fokus wees van alle aktiwiteite. Net so tabernakelskind van Abba is Abba Vader se teenwoordigheid die middelpunt en fokus veronderstel om van my en jou lewe te wees. En daarom roep Moses al die kinders van Israel by mekaar om alles neer te sit waarmee hulle besig is en om eers die heiligdom van Abba Vader te bou. Sy teenwoordigheid met hulle. Yeshua gee ons soortgelyke opdrag in Matteus 6 vers 33 waar Yeshua sê, maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Maar voordat Moses die opdrag gegee het om die tabernakel te bou, het Abba Vader eers vir Moses gesê dat die kinders van Israel 6 dae moet werk en op die 7de dag moet rus. En die vraag is, waarom doen Abba Vader dit nou? Terwyl die kinders van Israel eintlik nog bewe voor Abba Vader weens die goue kalf aanbidding, hulle sonde en hul toekoms wat hulle wonder oor hulle toekoms wat hulle toekoms wat eintlik nog in die weegskaal hang. Kan dit wees omdat die Sabbat die primêre en die belangrikste uiterlike teken van verbond is, dat Abba Vader na die goue kalf, na hulle teshuva, vir hulle die weer met hulle praat oor die Sabbat? Kan dit wees dat die Sabbat soos 'n trouring is vir almal om te sien wat getuig van ons verbond met Abba Vader? Kan jy onthou wat het die kinders van Israel gedoen as Moses Abba Vader genader het by die tent wat hy daar een kant gebou het, die tent van samekoms? Hulle het almal in die deur van hulle eie tente gaan staan en al die ornamente, die goud, die silwer van Egipte van hulle afgehaal. Hulle het hulle self van enige iets van Egipte ontneem en voor Abba Vader neergebuig. En die kinders van Israel teruggekeer na Abba Vader, hulle het geteshuva. Hulle het geshuv, hulle het omgedraai terug na Vader se weë. So kan jy sien wat doen Abba Vader? Die eerste ding wat Papa God doen nadat hulle geteshuva het of teruggekeer het na sy weë toe, is om sy ring van verbond weer op die kinders van Israel se vinger te plaas. Deur hierdie daad verklaar Abba Vader mos aan die kinders van Israel, julle is vergewe, my geliefdes. Deur hierdie daad verklaar ons groter verbondsvernoot, Abba Vader aan ons, jy's nog steeds my bruid, my uitverkore volk, 'n heilige priesterdom en my huwelikskontrak, my ketuba, duur voort. Ja, die kinders van Israel is vergewe. Die verhouding is herstel en hulle het nog 'n kans om te wees wie hulle
geskape is of geroep is om te wees. Wat 'n genade, onbeskryflik groot. Heilig, heilig is die Here God, die Almagtige, die hele aarde is vol van sy heerlikheid. Nou daar word geglo dat die dag wat Moses almal bymekaar geroep het om te vergader, die eerste dag na Yom Kippur was, die dag van versoening. Dis toe dat almal hulle tente verlaat het om terug te keer na die teenwoordigheid van Abba Vader. En miskien kan ons nou verstaan waarom ons elke jaar na sononder op die dag van versoening op Yom Kippur die belofte het om hierdie soekas te bou. Abba Vader is 'n God van verbond en roep ons om saam met hom in intimiteit te wandel. So hoor gou, nadat die tabernakel gebou was, en dit gaan ons in diepte na kyk volgende week, nadat die tabernakel gebou was, staan daar in Exodus 40 vers 34 tot 38, toe die volk die tent van samekoms oordek en die heerlikheid van Yahweh het die tabernakel vervul. Dis hoekom hulle die tabernakel bou, is dat God met ons kan wees. En as God met ons is, dan het ons, moet ons klaar maak met sondes. Maar hulle die, daar staan in Exodus 40 vers 34 tot 28, toe die wolk die tent van samekoms oordek en die heerlikheid van Yahweh die tabernakel vervul, sodat Moses nie in die tent van samekoms kon ingaan nie, omdat die wolk daarop gerus het en die heerlikheid van Yahweh die tabernakel vervul het. En as die wolk van die tabernakel af opgetrek het, die kinders van Israel elke keer weggetrek op al hulle togte, maar as die wolk nie opgetrek nie, dan trek hulle nie weg, totdat dit weer optrek nie. Want die wolk van Yahweh was bedags op die tabernakel, en vuur was snags daarin voor die oë van die hele huis van Israel, wat op hulle, op al hulle togte. Met ander woorde, toe hulle uit Egypte uitgekom het, toe was die tabernakel nog nie daar gebou nie, toe was die wolk en die vuurkolom reeds daar. Maar nou is hier die wolkkolom en die vuurkolom boop hier die tabernakel. Ja, die heerlikheid van Abba Vader het die tabernakel vervul en die wolk van Abba Vader was bedags op die tabernakel en vuur was snags daarin. So kan jy dink wat Moses en die kinders van Abba Vader moes gesien het toe hierdie wolk en die vuurkolom. En dit is alles deel van die plan wat Abba Vader het vir hulle om hierdie tabernakel te bou. Ja, Abba Vader se wolk wat op hierdie tabernakel was, as hy optrek, dan trek die volk, en as die wolk nie trek nie, dan trek hulle nie. Amper soos 'n herder wat sy skape lei in Israel, want in Israel loop 'n herder voor en lei sy skape vandag nog. Ja, herders lei hulle skape en loop ver afstande na waterpunte toe. En as hulle by die waterpunte kom, dan sou die skape daar water drink en rus. En as die herder opstaan en sy skape roep, sal al sy skape hom volg, omdat hulle hul herder ken. Met ander woorde, die herder voorsien vir sy skape en beskerm sy skape. En net so het Abba Vader die kinders van Israel gelei in 'n wolkkolom bedags en 'n vuurkolom in die nag. En in werklikheid het die wolkkolom ook skadu vir hulle gebring in die warm woestyn son, sodat hulle gedurende die dag koel gehou kon word. In die nag, wanneer die woestyn baie koud was, het Abba Vader hulle gelei deur die vuurkolom as lig en ook om vir hulle hitte te gee. Watter een ook al, Abba Vader was voor hulle soos 'n herder, en dis waarna toe Abba hulle roep. Dis die verhouding wat Vader met ons wil hê. As die wolkkolom en die vuurkolom beweeg, dan beweeg die volk van Abba Vader, en solank as wat die kinders van Abba Vader hom gevolg het, hoef hulle nie bekommerd te gewees het oor 'n plek om te slaap, oor wat om te eet en oor wat om te drink nie. Sy kinders hoef nie bekommerd te wees of hulle koud of warm kry nie. Inteendeel, hulle hoef oor niks bekommerd te wees nie. Abba Vader het gesorg, en is die verhouding wat hy met ons wil hê. Hy is 'n God wat versorg. Hy het vir die kinders van Israel hulle behoeftes voorsien in die woestyn. Hy het vir hulle water gegee toe hulle dors was en brood toe hulle honger was. Hulle klere het nie verslyt nie en hulle voete het nie geswel nie. So hoor gou-gou. Abba Vader is gister, vandag en môre dieselfde, en net so sal hy vir my en jou beskerm en voorsien as ons reageer en ons herder volg. Solank as wat ons hom vra om ons te lei, sal hy vir ons sorg in alles. Hy is Yahweh Jireh, die God wat voorsien. Maar die woord sê Moses kon nie eers, nadat hy die tabernakel gebou het, kon hy nie eers ingaan nie, want so vol van Abba Vader se heerlikheid was die tabernakel.
Nou die Hebreëse woord vir tabernakel wat hulle begin bou hierdie week is die woordjie Mishkan wat beteken dwelling place. Ja, wat Vader sê vir Moses in Exodus 25 vers 8, toe hy nog op die berg was in die King James, and let them make me a sanctuary that I may dwell among them. Met ander woorde, Moses moet 'n dwelling place maak waar Abba Vader by sy kinders kan woon. So Abba Vader soek 'n plek, hy soek 'n heiligdom dat hy onder hulle kan woon. Nou ons weet, hierdie tabernakel het 'n tempel geword, en dan sê Paulus in 1 Korintiërs 6 vers 16, want julle is die tempel van die lewende God, soos God gespreek het. Ek sal in hulle woon en onder hulle wandel, en ek sal hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. Met ander woorde, ek en jy is nou die tabernakel, die tempel van Abba Vader, waarin hy woon. En die vraag is, is ek en jy so vol van Abba Vader se heerlikheid, soos wat die tabernakel was? Let wel, dit was die gehoorsaamheid van Moses wat gemaak het dat Abba Vader daar in die tabernakel kom wandel het. Ja, Abba Vader het vir Moses 18 keer gesê presies hoe om hierdie tabernakel te bou. En Moses doen toe presies so. En toe Moses klaar is, toe kom vul die heerlikheid van Abba Vader sy dwelling place. En soos wat Moses hierdie tabernakel klaar gemaak het vir Abba Vader om daarin te woon en Abba Vader op 'n dag die plek gevul het met sy heerlikheid, so profeteer Joel in Joel 2 vers 28 tot 29 en daarna sal ek my gees uitgiet op alle vlees en julle seuns en julle dogters sal profeteer, julle ou mense drome droom, julle jongelinge gesigte sien en ook op die diensknegte en die diensmaagde sal ek in die dae my gees uitgiet. Ja, Abba giet sy gees uit op vlees, want ek en jy is mos vandag Abba Vader se tabernakel of tempel. Want Paulus sê in 1 Korintiërs 3 vers 16, weet julle nie dat julle die tempel van God is en die gees van God in julle woon nie? As iemand die tempel van God skend, sal God hom skend, want die tempel van God is heilig en dit is julle. Maar hoor gou vir Abba Vader om hierdie tabernakel met sy heerlikheid te vul, moes Moses eers klaar gemaak het, presies soos wat Vader gebou het. Hy moes klaar gemaak het met die tabernakel, presies soos wat Abba Vader gesê het, voor Abba Vader dit kon vul met sy heerlikheid, voordat Abba Vader saam met hulle in die middel van hulle kamp by hulle was. Net so, dink daaroor. Is daar nie dalk ook iets waarmee Moses moes eers uitgaan vir Abba Vader ook? Hy moes eers gehoorsaam gewees het en hy moes eers presies bou en dan moes hy uitgegaan het. Net so. Dink daaroor, is daar nie dalk iets waarmee ek en jy moet klaarmaak sodat ons hierdie tabernakel kinders van hom kan wees wat hy kom vul met sy gees nie? Ja, moet ek en jy nie dalk ook leeg word van onsself sodat hy in ons kan leef nie? Moet ons nie dalk vir hom vra, Vader, kom transform ons, kom bou ons, sodat u heerlikheid ons kan vul nie. Ja, ek en jy moet leeg wees van selfsug, van ons eie planne en die eie ek, en die oomblik as ons as tabernakels leeg is, dan kom vul Abba ons met sy gees, en dan is ons sy dwelling place. So dink daaroor. As Abba Vader vir Moses 18 keer gesê het, en 18 wat beteken bondage of slavernij, hoe om hierdie tabernakel te bou, dink jy nie daar is dalk iets wat ons kan leer in die bou van hierdie tabernakel om my en jou te bevry van slavernij nie? Is dit hoekom het so belangrik is dat daar 50 hoofstukke in die Bybel is oor die tabernakel? Yeshua sê in Johannes 8 vers 32, en julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vry maak. Yeshua is die waarheid, want hy sê in Johannes 14 vers 6, ek is die weg en die waarheid en niemand kom na die en die lewe en niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. So is daar dalk enige waarheid in die tabernakel van Yeshua wat ons sal vry maak van slavernij? Is dit moontlik dat Abba Vader vir Moses uitdruklik sê hoe om die tabernakel te bou? Dat daar 50 hoofstukke in die Bybel geskryf is oor die tabernakel, omdat Abba Vader ons dalk iets wil leer oor hoe om hom te nader en intimiteit saam met hom te wandel. Jy sien, een van die redes hoekom Yeshua aarde toe gekom het, is om sy glorie aan die mens te kom openbaar. En dan sê Yeshua in Johannes 14 vers 17, die gees van die waarheid wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat het hom nie sien en hom nie ken nie, maar jylle ken hom, omdat hy
by julle bly en in julle sal woon. Die vraag is, het ek en jy al die gees van Abba Vader ontvang? Is ek en jy al gebou, het ons klaar gemaak en leeg geraak sodat Abba Vader se gees in ons kan woon? Vermyn jou om Abba Vader se gees te ontvang, moet ons doodgaan aan onsself, sodat hy ons kan vul en in ons kan woon. Dink daaroor. Toe Abba Vader die tabernakel vul met sy heerlikheid en Moses staan en kyk, dink jy regtig Moses het na 'n rukkie vir Abba Vader gesê, "Jes, kom nou Abba, gaan 'n bietjie uit, ek wil nou 'n bietjie in die tabernakel ingaan nie." Nee, verseker nie. Die tabernakel is gebou sodat God with us. Hulle was God met ons. Die vraag is, hoekom doen ons dit dan? Dis van, Abba, staan net so bietjie een kant, ek wil net gou vanaand bietjie me, myself en I hierdie wêreldse plesier gee, hierdie kortstondige plesier, en dan kan u weer môre 'n beurt kry. Of dis van, Abba, staan u net so bietjie een kant, ek wil net gou besluit, wat is die belangrikste vir hierdie tabernakel, gesondheidsgewys, staan u bietjie een kant, en dan kom spuit ek my vol wêreldse goeders. En Abba Vader sê nee, dis sy tabernakel. Abba Vader wou sy tabernakel vul om daar te woon en net soos die tempel. Want hoor gehou in 2 Kronieke 5 vers 13 tot 14 gebeur presies dieselfde as met die tabernakel. Vers 14 sê, en die priesters kon vanweer die wolk nie staan om diens te hou nie, want die heerlikheid van Jahwe het die huis van God vervul. En die vraag is, tabernakelskind van Abba, kan Abba my en jou so kom vul met sy gees? Is jy ook op soek na intimiteit met Papa God? Jy sien, intimiteit is daar waar Abba Vader in jou woon en saam met jou wandel, waar hy jou lei en waar hy jou herder is, waar hy voorsien en waar hy beskerm. Wil jy daar wees waartoe Abba Vader jou roep? Jy sien, Abba Vader wil hê, ons moet hom nader met hierdie hartsbegeerte, hierdie brandende begeerte soos Moses, en vir Abba Vader vra in Exodus 33 vers 18, waar hy vir Abba Vader vra, laat my tog u heerlikheid sien. Father, I want to see your glory. Jy sien, Abba Vader het van die begin af hierdie begeerte om saam met sy kinders te wandel. Abba Vader het van die begin af hierdie begeerte om in verhouding met jou te wees, en so sê Abba Vader, Moses gaan bou 'n heiligdom, 'n tabernakel, want daarin sal ek wandel saam met my volk. So hoekom nou nog 'n tabernakel? Hoekom is 'n tabernakel so belangrik vir Abba Vader? Want Abba Vader maak reg deur sy woorde afdruk, en dan volg hy sy eie afdruk. Ons weet, in die tabernakel sien jy 7 instrumente, en daarna gaan ons kyk hierdie week. Daar is 'n brandofferaltaar, daar is 'n waskom, 'n menorah, 'n tafel van toonbrode, 'n goue altaar, die verbondsark en die versoeningsdeksel. En elkeen van hierdie instrumente het 'n spesifieke plek in die tabernakel, presies soos wat Abba Vader sê, dit moet staan. Nou as jy kyk hoe hierdie 7 instrumente in die tabernakel staan, staan dit in die vorm van 'n kruis. En gaan lees jy Openbaring 4, dan sien jy Johannes beskryf Abba Vader se troonkamer, die hemel, en dan presies soos wat Johannes Abba Vader se troonkamer beskryf, presies so sê Abba Vader vir Moses om die tabernakel te bou. Met ander woorde, daar waar Johannes Abba Vader sien, woon in sy troonkamer, so sê Abba Vader vir Moses, so wil hy tussen sy kinders in die tabernakel kom woon. So hoor gaga, Abba Vader wandel in sy troonkamer en dan sê Abba Vader, ek sal so op aarde kom wandel, en hy sê vir Moses, bou die tabernakel. Die tabernakel word toe later die tempel, en met Yeshua se kruisiging skeer die voorhangsel in die tempel, en my en jou liggaam word die tempel waar binne die Heilige Gees, Ruach HaKodesh, kom woon. So die tabernakel, die tempel, en jy is alles gebou volgens hierdie afdruk van Abba Vader se troonkamer. Ja, jy is gebou op 'n spesifieke manier deur hom, want jy is 'n afdruk van Abba Vader se troonkamer. Maar soos wat daar voorbereiding gedoen moes word vir Abba Vader se heerlikheid om die tabernakel en die tempel te vul, so moet ek en jy voorbereiding doen vir hom om ons te vul met sy gees.
Want as die tabernakel die plek is waar Vader gewoon het, en nou waar Vader van vandag met sy gees in my so kom woon, dan is die tabernakel ons vir my 'n aanduiding of 'n afdruk van hoe ek moet wees en wat Yeshua kom doen het sodat ek hierdie tabernakelskind van hom kan wees, waar hy in my woon en my lei, my beskerm en voorsien. Die vraag is, sal ek en jy leeg raak van onsself, sodat Abba ons kan vul met sy gees? Want Yeshua sê in Johannes 14 vers 26, dit het ek tot julle gespreek, terwyl ek by julle bly, maar die trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer, en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. So mag ons leeg raak, en mag die Heilige Gees, Vader se asem, Ruach HaKodesh, ons alles leer, hoe om hierdie tabernakel, hierdie tempel van Abba Vader te wees. Hoe om hierdie tabernakelskinders van Abba te wees. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir die woord. Vader, jy is die koning van my hart. Hierdie is u tempel, hierdie is u tabernakel, en ek loof en ek prys u. Dankie vir die volmaakte prys, die lam van God, die seun van Yeshua, wat die weg, die waarheid en die lewe is. Dankie Vader, dat deur die bloed van die lam kan ek u nader in intimiteit as u tabernakelskind. Abba, wees my barmhartig en was my sonde skoon en kom leef in my. Leer my u karakter en leer my intimiteit met u. Meer en meer van u, Abba. Ek bid dit alles in Yeshua HaMashiach se naam, die seun van Yahweh. Amen. Shalom. Goeiedag tabernakelskind van Abba. As jy weekliks hierdie preke wil ontvang, gaan volg ons Facebookblad en ons YouTube kanaal en jy sal dit weekliks kry. Mag jy 'n shalom dag hê. Shalom.